Goeiemôre geliefde, welkom op hierdie pragtige Vrydagoggend. Vanoggend vra ons die vraag, waaroor gaan die Bybel? En dis 'n bitter moeilike vraag, want die Bybel is so uiteenlopend. Daar is soveel vertellings, soveel mense wat daarin verskyn. Daar's geskiedenisverhale, daar's digverhale, daar's openbaring, geskrifte en daar's nog veel, veel meer. Hoe sou 'n mens dan hier in 'n neutedop kon saamvat? Paulus het geen twyfel nie en hy skryf dit vir ons in Romeine 1 vanoggend. Wat hy reeds tevore deur sy profete in die heilige skrifte beloof het, aangaande sy seun wat na die liggaam uit die nageslag van Dawid gebore is. Hy het geen twyfel nie hierdie. Die hele Bybel gaan net oor een tema. Dit gaan eintlik oor een persoon, Jesus. Eerste bladsye van die Bybel kyk al vooruit na sy koms en verduidelik vir ons hoekom dit so geweldig nodig is dat hy sou moes kom. Dit vertel vir ons hoe hy gekom het, wat hy gedoen het, hoe hy ons as sondige mense met God versoen het. En uiteindelik sluit die Bybel af deur ons te vertel dat na wat alles gebeur het, dat hy tot die koning van alles verhef is. Dit is die boodskap van die Bybel. Jesus Christus is Here. En dit is waarom ons alles lees en bestudeer, dat hy al meer Here in my lewe ook sal word. Anders is dit sinloos dat ons met die Bybel besig is en dat ons die Bybel lees. Kom ons skyn vanmôre vir hom. Laat ons skyn vir Jesus met 'n helder glans, skitter soos die sterre aan die hemelkrans. In die donker wêreld skyn dan skyn jy in jou klein hoekie en ek in my. Laat ons skyn vir Jesus waar ons gaan of kom. As ons lig verduister, rig die oog op hom. Uit die hemel sien hy op ons neer. Laat ons skyn vir Jesus slegs tot sy eer. Here Jesus, ek gee aan U al die eer. U is die koning oor alles. Alles in die skepping en in die heilige woord wys na U alleen. Mag my hele lewe tot U eer alleen vanmôre wees. Amen. Geliefde, mag jy saam met my 'n wonderlike dag hê.